Hallo maats. Hallo julle. Frido, dankie dat jy hier is vandag. Ag, ek kan sê jy dankie, hè? Wel, ek is baie bly jy is hier. Ag, ek glo dit glad nie. Huh. Nou, hoekom glo jy dit glad nie? Want sien, ek dink die Nazis ken my glad nie. Ken die maats jou glad nie? Nee, jy ken my nie eers nie. Wel, hoe weet ek dan jou naam is Friedel? Ag nee, hoor dit sommer op 'n plek en dan weet jy dit. Ja, dis waar. Maar Friedel, ek ken jou baie baie goed. Ken jy my regtig goed, né? Nou ek dink die maats ken my glad nie. Hulle sit daar agter die kamera en hulle weet van niks nie. Hulle sien net so 'n klein rukkie en dan gaan hulle weer weg. Hulle ken my nie. Maats, dink julle ken vir Friedel? Hæ? Huh? Ja, ek dink so. Ek dink die maats ken jou. Hoe ken hulle my? Want hulle het jou nou al baie gesien hierso op die video. Ja, hulle het my baie gesien, né? Nee. Maar wat dink julle ken my? Weet hulle wie ek is? Hm. Nou ja, ek wonder of hulle regtig weet wie jy is, né? Nee? Ja. Maar is dit vir jou nodig dat mense jou ken? Ja, ek wil graag hê hulle moet kennis neem van my. Wat bedoel jy by hulle moet kennis neem van jou, Friedel? Hulle moet weet van my. As ek daar loop, moet hulle sê, "Daar gaan Friedel, die oulike seuntjie met sy groen hemd." Ja, nee. So mense wil graag hê mense moet jou ken, né, nee, maats? Hoeveel mense ken jou? Ja, mens moet nou tel, né? Mamma en pappa en ouma en oupa. Ja, en boetie en sussie moet dit glad nie vergeet nie, hoor. Ja, moet dit glad nie vergeet nie. Hulle ken jou dalk beter, ja. Ja, hulle ken mens. Hulle ken mens baie goed, né? Ja, hulle ken mens baie goed. Maar weet jy wat nee, Friedel? Nee, jy vra dit altyd en hoe moet ek weet wat in jou kop aangaan? Ek ken jou nie so goed nie. Dis waar nee, maats. Is nogal moeilik as iemand sê sommer net in die bloute, weet jy wat? Ja, hoe moet mens dit weet? Ek kan nie jou gedagtes lees nie. Dis waar, ja. Ja, mens kan nie gedagtes lees nie. Maar Friedel, daar is iemand wat dit kan doen. Huh? Hoe kan hy dit doen? Nou, wie is dit? Is hy 'n towenaar? Nee, hy is nie 'n towenaar nie. Dit is die Here. Die Here, nee, ken hy ons so goed, hy kan ons gedagtes lees. Ja, nee, hier in Psalm 139. 139. 139. Ja, Psalm 139, ja. Maar ekskuus hoor. Psalm 139. Sommer die eerste versie staan daar. Wat staan daar, hè? Hier staan: Here, U sien dwars deur my. U ken my. Hæ? Ken die Here ons so? Hy kyk dwars deur ons. Hoe kan iemand dwars deur iemand anders te kyk, hè? Ja, mens wonder partykeer, né? Hoe kan jy dwars deur iemand kyk? Het iemand al dwars deur jou gekyk en gesê ek kan sien wat daar binne in jou aangaan? Ja, party mense dink hulle kan, né? Ja, jy sê gewoonlik vir my ek weet presies wat binne in jou aangaan. Ja, maar ek ken jou so goed. Ek weet presies wat met jou aangaan, Friedel. Nou, hoe kan daai iemand dit weet? Hoe kan die Here weet wat binne my ingaan? Hier staan net, nog voordat daar 'n woord uit my mond uitgekom het, weet hy al wat dit gaan wees. Die Here ken my so goed. Hy sê, daar's geen been van my wat weggesteek is nie. Huh? Is hy 'n dokter? Nee, hy is nie 'n dokter nie. Hoekom vra jy dit? Nee, ek ken daai ander ouens wat foto's van 'n mens neem. Dan kan ek al jou bene sien. Ja, hy kan dwars deur mense sien. Mens noem dit X-strale. X-strale, X-strale. Ja. Nou maats, kan jy hierdie een sien, maats? Kan jy hom sien? Ja, dis 'n X-straal, hè. Het jy al so 'n X-straal geneem? Ja, hulle het miskien hierdie is van ons seun se hand wat op 'n stadium seer gekry het. Ek wonder of weet jy ook al seer gekry het, hulle moes afneem. Hoi, ek kan ook deur dit sien. Ja, mens kan deur dit sien. Sien jy hoe lyk 'n hand se bene? Ja, dit lyk rof, nee. So mens kan dwars deur iemand sien. Ja, net met X-strale. Maar die Here kyk dwars deur ons. Hy weet presies wat in ons gedagtes aangaan. Nee, nog nie alles dit weet nie. Oeg, kom nie. Nee, die Here moet nie my gedagtes lees nie, want ek dink dit hy kan lelike dinge. Maar die Here weet selfs dit, maats. Maar ek hoef niks vir hom te verduidelik nie. Niks te verduidelik nie. Ja, Friedel, jy weet mos as jy nou kwaad gedoen het, nê? Ja, hier kom moeilikheid. Nee, glad nie hoor. Maar as jy kwaad gedoen het, dan vra ek altyd, hoekom het jy dit gedoen? Ja, dan het ek verduidelik en mooi broodjies bak, nê? Ja, mooi broodjies bak om in die moeilikheid te kom, nê? Ja. Moet 'n mens dit met die Here ook doen? Maar dis nou lekker. Mens hoef vir die Here nie mooi broodjies te bak nie. Hy weet alles. Huh? So ek hoef nie eers te verduidelik nie. Nee, ek kan net sê, Here, U weet alles van my af en hy ken my. Hy hou my veilig. Huh? So dit is eintlik lekker, nê? Ja, dit is lekker dat die Here so alles van my kan weet. Hoi. Nou ja, kom ons sê vir die Here hy moet dwars deur ons kyk toe. Ja. Kom ons bid, maats. Vader, baie dankie dat U dwars deur ons kan kyk. U weet alles van ons af, soos ekstraal oë kyk U dwars deur ons. U weet selfs wat in ons koppe aangaan en wat ons gedagtes is. U weet want U is ook daar binne. Dankie dat U alles van ons weet. Ons hoef niks vir U te verduidelik nie. U weet alles. Amen. Nee. Ja. Nou moet ek net my kop gaan skoon kry. Hoekom? Nou, dan die Here gaan al my gedagtes lees. Jy moet nie daaroor worry nie. Die Here ken vir jou en hy het vir jou baie baie lief, Friedel. Ag, net soos ek is. Net soos jy is. Onthou maar, net soos jy is, so die Here jou lief. En hy weet alles van jou af. Hy ken jou, ken jou naam, ken alles van jou. Mooi bly. Tada hoor. Tada julle. Mooi bly hoor. En moenie soet broodjies bak nie, hoor. Bye bye, maats. Tada.